Julle, my hare is giving GHD, okay? I am still very happy with my gift. En ek het my hare nou vir die tweede keer gestraighten daarmee and it's beautiful. Dankie, my liefie. Mwah! En hierdie is die outfit of the day. Ek weet nie regtig hoe ek daaroor voel nie, but you know what, it's okay. Die son skyn buite, so ek gaan eintlik net in hierdie rondloop. Hierdie is maar nou net gou-gou vir die drive werk toe. My hare lyk so mooi. En daar's my Kersfeesboom. Ek moet hom nog regmaak. Ek sal nog 'n video daarvan maak ook. En dan vir die van julle wat nie weet nie, wat completely confused is, my lovely Stefanus het vir my 'n GHD gekoop vir my verjaarsdag en toe het die mense dit buite ons deur gesit sonder enige ander packaging op. So dit was so 'n bietjie van 'n flop shame. Ek het hom so jammer gekry. Maar dit het glad nie 'n verskil gemaak aan die geskenk nie, want ek het my mind verloor completely. Julle moet 'n fantastiese dag hier verder hê. Ek is nou op pad werk toe. Cheers! Bye!